vrede, ons gaan saam wees en kom voor die Here met lofsange. Ons gaan sommer begin lied 411 vers 1 tot 3. Kom allemaal, laat jou stem verrys. Kom, laat ons die verlosser prys. Kom, ons sing so 'n loflied vir die Here uit ons harte uit. Kom, ons staan sommer en dan sing ons hierdie lied vir die Here uit ons harte uit. So in die opgewondenheid van Paasfees en die opstanding van die Here Jesus, dat hy die lewensvors en koning is wat oor die dood en die hel en oor die sonde en alles triomfeer het en vir ewig lewe. Kom ons gee om die eer. Jesus, ons eer die opgestane Heer. Lied 417 vers 1 en 2.
sing die lof van Jesus saam. Ook engele, bring hom eer. Kom ons bring hom ook hierdie loflied, saam met die engele, saam met die hele wereld wat voor hom buig as die groot koning. Die ou bekende ou, Jesus roep die kindertjies, want so kom ons maar allemaal voor die Here. So kom ons allemaal voor die Here met blink oogies na ons papa toe, want hy weet, ons weet, ons, hy het ons lief, en ons kan alles wat ons nodig het, kan ons by hom kry. Kom ons sing dit dan ook so, Jesus roep die kindertjies, moet hy nie verhinder nie. Weereens, baie welkom aan elkeen van u hierso by ons in die eredienst, en selfs al kuier u ook net by ons vandag, is dit regtig ons bede dat het saam met ons allemaal vir u groot ontmoeting met ons hemelse Vader sal wees.
ons, as ons by ons afkondiging is, 'n bietjie stilstaan daar, so ons meeleving, die mense wat constant op ons harte is, Wynand Els, Charlene, De Bruin, Okkie, Myntjies, kom ons onthou hulle, kom ons dra hulle aan die Here op, dis mense wat hospitaal toe gaan, behandeling kry, deur 'n swaar tyd gaan, maar ek denk elkeen van ons weet ook van ander mense, mense wat miskien ook 'n langer pad loop met groot swaar kry en pyn en hartseer en moeilikheid uit in hulle lewens, en hierdie is ook dan net vir ons herinnering, dat ons regtig moeite maak met ons boeties en sissies in die Here, om hulle ook te dra deur die moeilikheid in hulle lewens, en vir hulle daar te wees. Dan sê ons vandag baie geluk vir Dominee Koen, Johan Koen, wat verjaar. Ek weet nie of sy vrou hom ontvoer het of wat nie, hy het die hele tyd, die hele week half onseker geklink oor wat hierdie naweek vir hom inhou of so. So hy is nou nie by ons nie, maar as jy kans het om miskien vir hom 'n WhatsAppie of 'n ding te stuur of so, ek dink ook dit sal vir hom 'n groot aanmoediging wees, ons is bly oor hom ook wat dan so saam met ons die pad stap in die gemeente. Ook groot opgewondenheid daar by Davie en Zelda, die tweelingtjie is gebore, ons sê vir hulle baie, baie geluk, en dit is ook ons bede dat die Here vir hulle as papa en mama grootlik sal seën, en dat hulle as gesinnetjie regtig die Here se seën en grootheid en genade sal ervaar, en dat hulle sal uitstaan ook as 'n gesinnetjie van hom. Ook daarmee saam, ek sien die Snymans is daar achter in die kerk, ons sê vir julle baie, baie geluk, Saterdag is die groot dag ook, daarso, mag het vir julle ook 'n groot vreugde wees, en 'n groot vreugde en seën vir die pad vorentoe, soos wat die Here julle ook aan mekaar verbind, om ook 'n gesin vir hom te wees, baie, baie geluk vir julle. Dan net, ek dink baie maak van hierdie week, 'n bietjie van 'n lang naweekie, en ons het besef, dit maak nou nie baie sin om die kerkkantoor nog môre oop te hou nie, so ons gee vir die kantoordames môre 'n blaaskans, so wees bewus, die kerkkantoor is gesluit môre, en natuurlik Dinsdag is dan nou vakansiedag, so Woensdag dan gaan dit weer aan, daar so by die kerkkantoor. Dan nou maar net, op die kalender is ons kerkraadsvergadering vir die 3de mei, maar dit weet ons nou maar, hierdie jaar word ons datums 'n bietjie rondgeskuif, en ons net nou die dag kerkraadsvergadering gehou, so hy word aangeskuif na die 9de juni toe, ons sal weer nader aan daardie datum afkondig. En dan selfs, soos ons sê, ons datums word rondgeskuif, en met die is ons dorp geloofsbijeenkomst, die wat nog wonder wat dit eintlik is, dit is net 'n wijksbijeenkomst. Nee, in die dorp het ons gesien, daar is wijke wat lekker aangaan met die wijksbijeenkomst, daar is wijke wat 'n bietjie swaar kry om lekker mense by mekaar te kry, en toe besluit ons, kom ons, vir die wat die behoefte het, kom ons hou een gesamentlike bijeenkomst, die wat nog wil op hulle eie bijeenkomst hou, is nie 'n probleem nie, maar ons hou een gesamentlike bijeenkomst, hier so in die kerksaal, en een van die predikante bied dan daar die wijksbijeenkomst dan nou vir allemaal aan. Daar het al so twee van die wijksbijeenkomste gehad, en dis baie sinvol, baie lekker, gesien daar is maar 'n klompie kinderkies ook, en ons wil het regtig vir allemaal moontlik maak, so, ja, kinders is ook welkom, en ek dink, word al 'n plannetjie gemaakt, om hulle ook aan een kant ook bezig te hou, en so, wil ons vir u, al is het nou in die vakansie, die van u wat hier so is, en los is om te kom, donderdag aan 6 uur, in die sysaal is ons geloofsbijeenkomst dan. Dan nou maar net met die samensmelting van Suid en Sen Wes, ek let net daarop dat daar nou net een leweringsnommer is, as jy dan nou graan inry. Ek sal ook die afkondigingkies, sal ek op die WhatsApp laai, so as jy nou nie so wild is met memoriseer nie, dan kan jy die nommer maar net daar so gaan kyk. Ja, so, dan, dit is dan wat ons afkondigings betref. Na Jesus' opstanding, dan verskyn hy aan sy disippels. En dan, soos Johannes 20, 19, daar sê, die deure was gesluit, hulle was bang vir die Jode, hulle was verwaard. En so is ons ook in 'n lewe wat ons baie keer bang en verwaard is en die mekaar is, en nie weet, hoe gaan ek die volgende stap hanteer nie, maar toch, soos die disippels, kom ons by mekaar, want ons weet, hier is die enigste plek, hier waar ons as kinders van die Here
by mekaar kom voor die Here, daar het ons hoop dat daar toch een manier is wat die Here vir ons wil kom aanraak. En dan kom die Here Jesus en hy kom staan tussen sy disciples, die opgestane Here, en hy sê vir hulle vrede vir julle. En dit is wat die Here vir jou en vir my ook vandag bring, vrede. Vrede vir jou. En vrede wat nie maar net 'n afwesigheid is van stryd en van striweling en goed is nie, maar 'n vrede wat werklik 'n heelmaak is, wat 'n nietmaak is, wat jou herstel in jou verhouding met die Here, wat jou herstel as mens, jou herstel van jou hartseer en jou seerkry en jou kommer en al die moeilikhede en al die gebroke verhoudings in jou lewe, sodat jy in vrede kan lewe voor God en in hierdie wêreld. Vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons loof die Here en ons gaan die vrolike lied sing van alle volke, klap julle hande, juig tot eer van God, en so dat ons saam met alle volke, soos wat daar oor, op hierdie Sondag reg oor die wêreld, mense by mekaar is op verskillende plekke, op verskillende maniere, in verskillende tale, wat hulle kom en die Here, ons koning loof, dat ons daardie groot koor, dat ons onsself daarby voeg en saam ons Here loof. Kom ons staan en dan sing ons alle volke, klap julle hande, vers 1 tot vers 3. As ons by die wet van die Here kom vandag, wil ons eintlik vandag wil ek dat ons net eers net by een gebod stil staan. Net die eerste gebod. En die eerste gebod is gebou op 'n groot ding. Die wet is mos daar in Exodus 20, maar reeds in Exodus 19 is hier al 'n stuk oploop na die wet toe. Wat die Here sê, maar julle het gesien wat ek aan Egipte gedoen het. Hoe ek julle soos op arendsvlerke veilig gedra het en aan my toe gebring. Weet die God wat hierdie grootse wonder gedoen het om sy volk daar uit slavernij, daar waar hulle mense was wat hulle het nie 'n lewe gehad nie. Hulle moes eenvoudig hulle self
stikkend werk vir ander mens om iets te bou wat nooit hulle sin sal wees nie. En die Here het hulle daar uit gered. En nou sê hy vir hulle, as julle my gehoorsaam en aan my verbond hou, sal julle uit al die volke vir my 'n eiendom wees. God het sy volk gered om sy volk te wees, om sy eiendom te wees, om sy eie te wees, 'n koninkryk wat my as priesters dien, 'n gevyde nasie, die hele aarde behoort immers aan my. Dis wat jy vir die Israeliete moet vertel. En dan in Exodus 20, as die wet begin, dan begin het met die groot sleutelwoord. Ek is die Here jou God, wat jou uit die plek van slavernij bevryd. Ek het jou gekoop vir my speciaal, en daarom, jy mag geen ander gode hê nie. God het ons vir hom speciaal gekoop. Dis waarvoor die Here Jesus gesterf het, is om vir jou en my los te koop uit die mag van die Satan, los te koop uit slavernij, los te koop sodat ons werklik kan lewe. Vir die eerste keer kan ons werklik lewe. Maar nou het hy ons gekoop, nie vir onsself nie, maar vir hom. En daarom is hy jaloers op ons. Hy is erg op ons. En daarom sê hy, maar ek wil nie, jy moet geen enige ander gode hê nie. Ek wil jou eerste liefde wees. Ek wil jou enigste liefde wees. Moenie jou hart gaan ophang aan 'n klomp goeders nie. Moenie jou hart gaan ophang aan geld en aan genot en aan rykdom en aan allerhande goeders waarna jou drifte en jou drange en jou goeders nie jou na toe dryf nie. Ek wil jou hart totaal vir my hê. En dit is hoe ons onsself dan ook voor die wet van die Here speel vanoggend. Leef ek as iemand wat totaal die Here sin is. En ek dink as ons oor ons eie lewens dink, dan besef ons, maar daar's baie keer wat ons vaskop en sê, nee, dis myne, dis my reg, dis my plig, dis wat ek wil hê in die lewe. Maar onthou, jy is die Here sin, jy het jou spesiaal vir hom gered, dat jy sy spesiale eiendom kan wees, tot sy eer. En as dit is ook hoe die Here met jou praat en jy wil jouself opnuut aan die Here kom toewy en sê maar, Here, ek is u sin. Ek wil nie ander gode dien nie. Ek wil nie ander dinge najaag nie. U bo alles wil ek in my lewe hê. Kom ons bely dit dan deur te sing, neem my lewe, laat dit Heer u gewy wees meer en meer. Al 15 versies daar.
Ek sien so die prentjie van die vader wat gestaan het en uitkyk die hele tyd vir sy verlore seun wat moet terugkom. En dan kom sy verlore seun terug na hom toe. En as sy verlore seun terug na hom toe kom, dan tree hom nie eers aan en sê maar, "Jo, kom met jy, weet, hoekom het jy my geld so gaan uitmors en wat van al hierdie ander gode wat jy jou so jou lewe op gaan mors het nie." Nee, hy omhels hom. En hy trek vir hom hy sê bring skoene want hierdie is nie 'n slaaf nie. 'N Slaaf loop kaalvoet. Ek is 'n kind moet skoene hê. Hy bring 'n ring want hierdie ring sê jy behoort aan my. En dis die vryspraak vir ons vandag dat ons 'n Vader het wat wanneer ons in sy arms in hartloop dan kom bevestig hy weer en sê, maar jy is my kind. En daarom kan ons dit ook uitsing. En kom ons sing dit uit met daarin my enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Kom in gebed voor die Here. Here, hoe wonderlik is u genade nie. Hoe wonderlik is dit nie om aan u te behoort nie. Dankie Here dat ons u kinders kan wees, dat u ons gekoop het spesiaal vir u en dat ons kan lewe nie as weeskinders, as slawe op hierdie aarde nie. Nie as mense wat nie weet waar hulle inpas nie, mense wat nie identiteit het nie, mense wat nie 'n toekoms het nie, mense wat nie 'n hoop het nie. Maar ons weet, ons Vader is die koning van die heelal, wat alles in sy hand hou. En selfs al skree hierdie wêreld op 'n manier daarteen, selfs al is daar klomp goeters wat vir ons wil laat sê, maar waar is God dan nou? Dat ons weet en geloof dat u is en u beloon ons wat na u soek. Here, ons sê vir die dankie dat u ons as u kinders saamgebind het as 'n gemeente, saamgebind het as 'n gemeenskap van gelowiges in hierdie gemeente, ook wyer as hierdie gemeente, kinders van u voor u troon. Here, ons kom bid vir mekaar. Ons kom bid wat daar mense op ons meelewingslysie is, maar ook soveel meer mense rondom ons. Mense wat siek is en wat die siekte hulle liggame aftakel. Ons dink so ook aan Dominee Hans daar van Hertsgwil, wat die kanker ook besig is om sy liggaam totaal af te takel en waar hy en sy gesin en die gemeente deur baie swaar en baie hartseer gaan. Ag Here, wil U nie vir hulle oplig en vir hulle bemoedig, U wat die God van alle bemoediging is, U wat ons in alle omstandighede kom ophelp en bemoedig, wil U nie vir hulle bemoedig nie, wil U vir hulle help om hulle hoop en al hulle fokus op U te sit, en deur dit alles, aan U vasthou, en U grootheid en U genade te ervaar. Maar Here, ook so verder mense in ons gemeente, in ons gemeenskap wat swaar kry. Mense wat deur siekte, mense wat deur hartseer gaan, mense wat deur pyn gaan. Huise waar daar gebroke verhoudings is, huise waar mense net nie mekaar kan vind nie. Ons bid Here, wil U vir ons, U wat vir ons die evangelie, die boodskap van versoening toevertrou het, wil U gee dat ons daai boodskap van versoening aan mekaar sal bedien. En wil U regtig versoening bring, oral waar daar stikkende verhoudings tussen ons is, sodat ons
nader en nader aan mekaar kan groei, mekaar kan leer ken, mekaar kan verstaan, grip vir mekaar kan hê, en dat ons mekaar regtig kan dien, mekaar se laste kan dra, mekaar kan help om op u te vertrou en u te dien. Here, ons bid, Here, waar u woord so dan ook reg oor die wêreld verkondig word, en hierdie dag wil u die verkondiging van die woord seën. Wil u seën daar waar kinders van u saam is reg oor die wêreld. Wil u gee dat mense aangeraak sal word deur die woord, dat onverskillige mense tot bekering sal kom, dat mense wat na u soek, dat hulle u werklik sal vind. Wil u gee dat ons as u kerk, Here Jesus, dat ons sal groei, dat ons sal groei om meer en meer soos u Here Jesus te word, dat u in ons lewens sal inbou, dat u aan ons sal skaaf, dat u aan ons sal snoei, daar waar ons verkeerd groei, en dat ons net meer en meer die bruid sal word met die fyn, helder klere aan, wat vir ons bruidegom gelukkig maak. Wil u vir ons regtig reg maak vir die grootste dag wanneer ons ontmoeting met u gaan hê. So ook dan nou deur u woord, Here, as u deur die woord met ons praat, u sê self u woord is 'n swaard met snykante wat skerp indring tussen gewrigte en murg, wat bedoelings van die hart beoordeel. Here, ons wil onsself voor u kom bloot lê. Here, dat u woord nie maar net iets sal wees dat ons daarna kyk en dit van ver af beoordeel en sê maar dis so en dis so nie, maar dat ons toelaat dat u self werklik met ons praat en dat u onder die diepste bedoelings, die diepste motiverings van ons harte sal bloot lê en dat u in ons regtig sal nuutmaking bring, dat u ons sal verander om meer en meer soos Jesus te word, sodat ons u kan verheerlik. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons lees uit Johannes 17. Ons het nogal 'n redelike stukkie om te lees vandag, Johannes 17. Johannes 17, dis vir my 'n ongelooflik spesiale hoofstuk in die Bybel, en natuurlik is daar seker nie een vers in die Bybel wat meer spesiaal veronderstel is om te wees as 'n ander versie. Maar wat hierdie ongelooflik spesiaal maak is hierso praat die Here Jesus met sy Vader. Ons kry hierso 'n kykie in seker die spesiaalste verhouding wat daar in die heelal is. Die verhouding wat daar is in die drie eenheid. En daar waar die Vader dan nou met sy Seun praat, en dit wat die Seun met sy Vader praat, en dit wat die Seun dan nou vir die Vader sê. Dit is eintlik 'n baie intieme oomblik. Dit is in daai laaste dag voor Jesus gekruisig gaan word. Eintlik die laaste aand voordat Jesus gekruisig gaan word. En dan kom hulle mos daar in die bokkamer met mekaar by mekaar en Jesus was sy disippels se voete en hy praat met hulle en hy sê vir hulle hy gaan van hulle af weggaan en maar hy sê hulle moenie bekommerd wees nie, want hy stuur trooster, die Heilige Gees in sy plek, en hy sê vir hulle dit gaan met julle swaar gaan, dit gaan moeilik gaan, maar ek sê dit vir julle sodat julle vrede kan hê in my. So dis hierdie diep oomblikke wat die Here Jesus met sy disippels saam het. En dan gaan die Here Jesus oor in gebed met sy Vader. En as ons dan nou hierdie lees, dan wil ek eintlik hê dat ons 'n bietjie vergeet. Vergeet dat jy besig is om te lees. Vergeet dat dit ek is wat besig is om voor te lees. Luister hoe die Here Jesus met sy Vader praat. So of as jy dit op die bord wil volg, en of jy dit beter kan volg op 'n manier deur jou oë toe te maak, maar luister hoe die Here Jesus hier met sy Vader praat. Nadat Jesus dit gesê het, het hy na die hemel toe opgekyk en gesê: Vader, die tyd het gekom. Verheerlik u Seun, sodat die Seun u kan verheerlik. U het hom immers die volmag oor die hele mensdom gegee om aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe te gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enigste ware God en Jesus Christus wat deur u gestuur is. Ek het u op die aarde verheerlik deur die werk te volbring wat u my gegee het om te doen. Verheerlik u my nou ook by u Vader met die heerlikheid wat ek by u gehad het voordat die wêreld bestaan het. Ek het u naam bekend gemaak aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort
en u het hulle aan my gegee, en hulle het u woord ter harte geneem. Nou weet hulle, dat alles wat u my gegee het, van u kom, want die woorde wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee, en hulle het dit aangeneem, en tot die oortuiging gekom, dat ek waarlik van u gekom het, en hulle het geglo, dat u my gestuur het. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat u my gegee het, omdat hulle aan u behoort. Almal wat aan u behoort, wat aan my behoort, behoort aan u, en wie aan u behoort, behoort aan my, en ek word deur hulle verheerlik. Ek bly nie langer in die wêreld nie, maar hulle bly nog in die wêreld. Heilige Vader, bewaar hulle in u naam, die naam wat u my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees. Toe ek by hulle was, het ek hulle in u naam bewaar, die naam wat u my gegee het. Ek het hulle beskerm en nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die een wat verlore moet gaan, sodat die skrif vervul kan word. Nou kom ek na u toe en ek sê dit terwyl ek nog in die wêreld is, sodat hulle my blydskap in al sy volheid in hulle kan hê. Ek het die woord aan hulle gegee en die wêreld haat hulle, omdat hulle nie tot die wêreld behoort nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wêreld nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. En terwille van hulle wy ek my aan u toe, sodat hulle ook deur die waarheid aan u toegewy kan wees. Ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle almal een mag wees. Net soos u Vader in my is en ek een is, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Die heerlikheid wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek en hulle, een my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en hulle liefhet soos u my liefhet. Vader, ek wil graag hê dat waar hulle is, waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook by my moet wees, sodat hulle my heerlikheid kan sien, die heerlikheid wat u my gegee het, omdat u my al voor die skepping van die wêreld liefgehad het. Regverdige Vader, die wêreld ken u nie, maar ek ken u, en hulle hier weet dat u my gestuur het. Ek het die naam aan hulle bekend gemaak, en ek sal dit verder ook bekend maak, sodat die liefde wat u aan my bewys het, in hulle kan wees, en ek ook in hulle. En as ons so na die Here Jesus se gebed kyk, dan is daar een groot, groot ding wat vir my uitstaan. Alles gaan oor God se glorie. God se glorie. Dis, ons gebruik verskillende woorde daarvoor, en hierdie word baie die woord heerlikheid. God se heerlikheid, sy glorie, sy uitnemendheid, dat God net wonderliker en groter en ek is net heeltemal, ek het nie woorde om iets te beskryf van hoe groot, hoe wonderlik God is nie. Alles gaan oor God se glorie. Kom ons kyk daar vers 1. Verheerlik u seun, sodat die seun u kan verheerlik. Waarvoor die Here Jesus gekom het, is om die Vader te verheerlik. Dis waarvoor hy aan die kruis kom sterf het. Ja, hy het vir jou en my sonde gaan sterf, maar hy het gesterf sodat die wêreld kan sien hoe wonderlik sy Vader is. Vers 4 en 5. Ek het u op die aarde verheerlik deur die werk te volbring wat u my gegee het om te doen. Verheerlik my nou ook by u, Vader, met die heerlikheid wat ek by u gehad het voordat die wêreld bestaan het. Vers 10. Almal wat aan my behoort, behoort aan u, en wie aan u behoort, behoort aan my, en ek word deur hulle verheerlik. Dis hoekom hulle daar is. Dis hoekom hulle geroep het om aan my te behoort, sodat ek deur hulle verheerlik sal word. Vers 22. Die heerlikheid wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. God laat ons in sy heerlikheid, in sy wonderlikheid deel. 24. Die Vader, ek wil graag hê dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook by my moet wees, sodat hulle my heerlikheid kan sien. Die heerlikheid wat u my gegee het, omdat
U my al voor die skepping van die wereld lief gehad het. Alles, alles, alles gaan oor God se heerlikheid. God het vir ons gemaak vir sy heerlikheid, vir sy glorie, om iets te wys, om iets te kommunikeer van hoe groot en hoe wonderlik hy is. God wil ons gebruik vir sy heerlikheid. Almal moet sien hoe wonderlik God is. Solank as wat ek my eie heerlikheid, my eie glorie, my eie gewildheid, my eie grootheid soek, is ek eintlik besig om te beklei teen God. Beklei teen dit waarvoor God my gemaak het. Ek is gemaak vir God se heerlikheid. En dis net wanneer ek God in sy heerlikheid ken en hom verheerlik dat ek werklik lewe. Vers 3 sê ja, dit is die ewige lewe. Nee, die ewige lewe is nie dat God, dat jy jou hartjie vir die Here Jesus gee sodat jy eendag kan hemel toe gaan, a pie in the sky when you die nie. Nee, die ewige lewe is om God te ken. Dis werklik die lewe. Jy het nog nie gelewe as jy nie vir God ken nie. Hy is die lewe. Die ewige lewe is dat hulle U ken, die enigste ware God en Christus wat deur U gestuur is. Maar daar is 'n probleem. Regverdige Vader, die wêreld ken U nie. Die wêreld ken nie vir God nie. Dis die hartseer ding. Johannes 10 vers 10. Here Jesus, hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom tot stand gekom, nie alles is deur hom gemaak en tog toe hy na die wêreld toe kom, het die wêreld hom nie erken nie. Die wêreld ken nie vir God nie. Die mense van hierdie wêreld ken nie vir God nie. En dit is die rede hoekom hierdie wêreld so stikkend is. Al die pyn en die swaar kry en die haat en die seer kry is op 'n manier deel daarvan dat ons nie ons wêreld nie vir God ken nie en nie vir God wil ken nie. Omdat hierdie wêreld eintlik teen God gekies het om te sê maar ons wil niks van God af weet nie. Maar Jesus het gekom sodat mense vir God kan ken. Dat hulle hom kan ken soos hy werklik is, sy heiligheid, sy geregtigheid, sy grootheid, sy genade, sy liefde, sy heerlikheid, sodat die wêreld hom kan ken. Die hele wêreld moet God se heerlikheid sien. En God het 'n plan sodat die wêreld sy heerlikheid kan sien. God het 'n plan. En hierdie plan sien ons 3 dele van in hierdie gebed van die Here Jesus. Eerste deel van God se plan is God roep mense om aan hom te behoort. Dan vers 6 het ons gelees, ek het u naam bekend gemaak aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord ter harte geneem. So Jesus sê, maar ek het hierdie mense en dis mense wat u op 'n manier na my toe getrek het, wat u op my pad gesit het. U het van ewigheid 'n plan gehad dat hierdie mense aan u moet behoort. En ek het vir hulle u kan kom wys sodat hulle u werklik kan ken en kan weet wat dit is om aan u te behoort. God roep mense om aan hom te behoort. Behoort jy aan die Here Jesus? 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20 sê, julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet dus God in julle liggaam verheerlik. 1 Korintiërs 6 gaan op 'n manier om te sê oor die Christelike vryheid en sê, maar ek is vry, ek kan maak wat ek wil, dis mos my liggaam, ek kan... Nee, ek behoort nie aan myself nie. Ja, God het my deur my vry te maak, deur vir my te sterf, deur my los te maak, het hy my op 'n ongelooflike manier vrygemaak. Vrygemaak om aan hom te behoort, om hom met my liggaam deur alles wat ek doen te verheerlik. Galasiërs 2, ek is saam met Christus gekruisig. Dis waar die ou Frans met sy ideale, sy goeders wat hy in die lewe wil najaag het, is daar dood, 2000 jaar terug aan die kruis. Nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Natuurlik, ja, ek het nog steeds die mens wat ek is, en ek is 'n unieke mens soos wat die Here my gemaak het. Maar die Here wil hê ek moet nie meer vir myself lewe nie. Dis nou Christus wat
in my leven. God roep jou om aan hom te behoort. As sy speciale besitting. Jy leef nie meer vir jouself, nie meer vir jou eie glorie nie. Dit gaan nie meer oor die geld wat jy kan maak, of die eer wat jy kan kry, oor die mag wat jy kan inpalm, of die posisie wat jy kan kry nie. Jy behoort aan God, en dit waaroor dit vir my en jou moet gaan, is om God te ken, sy woorde ter harte neem, om te verheerlik in ons lewens. So dis die eerste belangrike deel van Godse plan. God roep ons om aan hom te behoort. Die tweede deel van die plan is hierdie mense wat God aan hom roep om aan hom te behoort, hy maak hulle allemaal een. Vers 20 en vers 21, as Jesus bid, dan sê ek bid, echter nie net vir hulle nie, nee, hy tot dusver, hy was al tussen die disciples, en hy sê maar, ek bid nie net vir hulle nie, want dit sal maar eintlik by hulle begin, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle allemaal een mag wees. Net soos u vader in my is en ek in u, weet groter beeld kan Jesus nie praat van eenheid nie, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo, dat u my gestuur het. God wil hê, dat ons een sal wees met hom en een met mekaar. En dit is 'n groot fout wat ons as Christene partykeer maak. Is om te dink, maar weet, ek kan hierdie spesiale verhouding met die Here hê. Weet, ek en die Here, ons het so spesiale dinge aan die gang. Weet, ek het so, ek ervaar my verhouding met die Here as iets so wonderliks. Maar daai ou, moenie met my oor hom praat nie. Ek het nie saak met hom nie. Dis 'n leuen. 1 Johannes 4 vers 20 sê, as iemand sê, ek het God lief en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer, wat hy kan sien, nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê, wat hy nie kan sien nie. So daar is nie 'n manier wat ek kan sê, ek het God lief, as ek my broer nie lief het nie. En wie is my broer? Wel, allemaal wat aan Jesus Christus behoort is, is broers en susters van mekaar. Ja, dis, ons kan dit verduidelik soos, met so 'n driehoek, soos daar som. Miskies, moet nie na die baie pijler jou nou die mekaar maak nie, maar op 'n manier is God bo aan hierdie driehoek, en ek is aan hierdie kant, en my broer en sister, hulle is aan die ander kant. En soos wat ek en my broer en sister, soos wat ons met mekaar beklei, en soos wat ons met mekaar van mekaar af wegdryf, gaan ons af met hierdie driehoek. Ons gaan verder van mekaar af. Maar soos wat ons verder van mekaar af gaan, wat gebeur? Ons gaan verder van God af. Hoe stikkender ons verhoudings met mekaar raak, hoe stikkender word my verhouding met God. Maar die teendeel is ook waar, soos wat my verhouding met my broer en suster heel word, niet word, so word my verhouding met God ook al beter. En eintlik ook andersom. Eintlik is die andersom eintlik die groot sleutel. Hoe meer ek 'n verhouding met God het, hoe meer ek besef hierdie ongelooflike liefde en genade van God vir my, maar besef, maar dit is nie net vir my nie, daai selfde liefde en genade wat God vir my het, het hy vir jou ook, en so intens wat hy my lief het met al my foute en tekortkoming en so aan, so het hy jou ook intens lief met al jou foute en tekortkoming in God en so aan, dan kan ek nie anders om jou lief te hê, soos wat God jou lief het nie. En so word ons een, nee, soos die Here Jesus, hy sê dit so mooi om te sê, maar soos ek en u een word, is wil ek, hulle moet ook een wees, en dat hulle allemaal, dat ons allemaal sal een wees. God wil hê, ons moet werklik een wees met hom en met mekaar. En God het 'n plan daarmee, nee, sodat ons sy heerlikheid, sodat die wêreld sy heerlikheid kan ken, sodat mense kan sien, as hulle na ons eenheid kyk, ons liefde vir mekaar, dat hulle kan sien, maar werklik God leef. Vers 23, ek en hulle en een my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet. Solank as wat ons as Christene in oneenigheid en haat en beklei met mekaar is, kan die wêreld nie in die Here Jesus glo nie. Kan hulle hom nie ken vir wie hy is nie. Ons is die blok, solank as wat ons mekaar
nie lief het, soos wat hy wil hê. Ons moet mekaar lief hê nie. Die wêreld sal God se liefde verstaan. As ons as broers, susters mekaar lief het, dan kan hulle hom ken en dan kan hulle hom verheerlik. Maar solank as wat ons mekaar haat en mekaar afstoot, maak dit ons dit onmoontlik vir die wêreld om hom te ken. So bid die Here Jesus dat ons almal wat in hom glo, dat ons een sal wees. En ja, dit beteken dat ons hier as gemeente, dat ons een sal wees. Dat ons sal werk aan gebroke verhoudings. Dat ons erns sal maak om 'n einde te maak aan jaloesie en bitterheid. Dat ons sal leer om mekaar regtig te verstaan. Dat ons vir 'n dag in 'n ander ou se skoene sal gaan loop. Weet, daai ou wat ek so vinnig is om te sê, ja, maar hy is so, so en so, dat ek bereid sal wees om myself so 'n bietjie in sy situasie te gaan sit, om werklik begrip vir hom te hê of haar. Dat ons mekaar se laste sal dra, dat ons mekaar se rus sal toemaak. Nie so vinnig sal wees om 'n ander ou se fout uit te haal, nie, maar eintlik jy se ander ou se vir sy rug toe te maak. Dat ons mekaar passievol sal lief hê. Maar as Jesus bid dat almal wat tot geloof in hom kom een moet wees, dan strek het weier as ons gemeente. Daar's buite die gemeente ook mense wat in die Here Jesus glo. Daar's mense in ander gemeentes, ander kerke, ander plekke wat ook aan die Here Jesus glo en dit sluit saam, dit sluit vir hulle ook in. Saam is ons deel van die kerk van die Here Jesus. Die ware enigste kerk van die Here Jesus is nie die NG Kerk of die volle evangelie of watse kerk nie. Die ware enigste kerk van die Here Jesus is daardie kerk wat oor alle grense strek, waar mense nie gemaak is in hulle harte om aan die Here Jesus te behoort. En dis waar ons grootste loyaliteit lê. In die eerste plek is ek deel van die ware kerk van die Here Jesus. En hierdie kerk hier is net een uitdrukking van dit. In die laaste tyd het ons 'n paar babatreetjies begin gee om juist te probeer om te kyk, maar hoe kan ons bou aan hierdie eenheid wat 'n bietjie oor grense strek, wat 'n bietjie buite ons gemaksone lê. Ons leraars weet ons probeer so een keer 'n week probeer ons saamkom wat ons saam met mekaar ontbyt het en met mekaar bietjie ons harte deel en 'n klomp goeters. En ons nou al 'n paar keer het ons ander leraars van ander kerke uit Hoopstad, uit Tekwane uit, ook by ons ontbytjie ingetrek. Om so te wys, om so die afstand wat daar is, te begin oorbrug, sodat ons daai eenheid met mekaar kan bou. En verlede week het ons 'n gebedsbijeenkoms gehad hier in die stadsaal. Seker, ek het nie getel nie, maar rofweg seker so 30 kerkleiers van reg oor Hoopstad en Tekwane wat ons by mekaar was en saam met mekaar voor die Here het gekom het. Saam vir mekaar gesê het, maar ons het mekaar nodig. Saam mekaar moet ingepraat het, saam vir mekaar gesê het, ons moet groei om werklike getuienis te wees vir die wêreld daar buite. En saam het ons voor die Here gepleit vir ons gemeenskap en ons land. Vroeger in laas kwartaal het ons ook dan 'n saamkuier gehad tussen 'n paar van ons lidmate en 'n paar lidmate van die NG Kerk in Afrika. Klein, 6 van ons, 6 van hulle. Maar ons het saam bietjie liedjies gesing en die Here geloof en saam het ons 'n bietjie om die woord van die Here verkeer. Saam het ons met mekaar 'n bietjie uitgevra van hoe gaan dit in jou lewe? Wat is jou uitdagings? Wat sê die Here op jou hart? En saam met daai eenheid 'n stukkie gegroei. En dis maar babas treetjies, maar ons wil vertrou dat die Here dit wil begin gebruik om die eenheid tussen ons bietjie vir bietjie te bou. Maar dit is ook nie net in hierdie kerk opset wat die eenheid moet plaasvind nie. Ook daar waar ek en jy by die werk is en skouerskuur met mense wat in ander kerke is, mense wat anders is as ons, maar hulle is ook kinders van die Here. Daar moet ons uitreik en daar moet ons, waar die geleentheid is om saam met mekaar iets te deel oor die Here of saam te bid, dan moet ons dit doen, maar dan moet ons ook mekaar op 'n manier so lief hê en mekaar so hanteer, sodat dit werklik daardie eenheid bou. So God het 'n plan dat die wêreld sy heiligheid kan ken. Die eerste deel,
hy roep mense om aan hom te boord. Die tweede deel, hy maak hulle een met hom en met mekaar. Die derde deel van Godse plan is, hy stuur hulle in die wereld in. Wereld is een gevaarlike plek. Vooral as ek en jy begin opstaan vir die Here Jesus, dan is het soos die Here Jesus in sy gebed vir sy vader sê, die wereld haat hulle. Die wereld haat hulle soos wat hulle my haat. En kyk waarop die wereldse haat vir die Here Jesus uitgeloop. Die wereld is een gevaarlike plek, en die wereld is een moeilike plek. En die wereld is een plek waar daar seer kry en pyn en siektes en moeilikheid is. En kan die Here ons nie maar net wegneem uit hierdie wereld nie. As die Here ons geroep het om aan hom te behoort, en as hy ons een maak, wil hy ons nie maar net vat om saam met hom in die hemel te wees nie. Maar nie, die Here Jesus bid, in vers 15, dan sê hy, maar ek bid nie dat hy hulle uit die wereld moet wegneem nie, maar dat hy hulle van die bose moet bewaar. Hoekom vat die Here Jesus ons nie uit hierdie ou wereld, hierdie wereld met sy swaar kry en sy seer kry en sy siekte en sy pyn nie? Vers 18 sê hy, soos wat hy my na die wereld gestuur het, het ek hulle ook na die wereld toe gestuur. Jesus stuur ons na die wereld toe. Dis die wereld wat God sy heerlikheid, sy glorie moet ken. Dis elke knie wat moet buig, elke tong wat moet erken. Christus is die Here tot eer van God die Vader. God het ons geroep om aan hom te behoort, maar dis nie genoeg nie. God het ons een gemaakt met mekaar, maar dis nie genoeg nie. Dis nie genoeg dat ons net lief is mekaar en lekker saam met mekaar is en lekker verhoudings met mekaar nie. God roep ons wat aan hom behoort, ons wat een is, om uit te gaan na die wereld toe. Dit beteken God se heerlikheid moet uitbreek, dit moet uitbreek uit die kerk uit, in die wereld in. Daar waar ek en jy werk, daar waar ons in die skool is, daar waar ons in ons lewens besig is, daar waar in die munisipaliteit is, daar waar ons besigheid doen, alles wat ons doen, moet mense God se heerlikheid kan sien. Daar in jou familie, in jou gesin, moet God se heerlikheid sigbaar wees. Hoe sal mense God se heerlikheid sien? Hoe sal die wêreld dit sien? Hulle sal dit sien as ons vir die wêreld wys ons behoort aan hom. Hulle sal dit sien as ons allemaal wat glo is, een is in hom. Hulle sal dit sien as ons sy woorde, sy boodskap vir die wêreld bring. Hulle sal sien as ons sy regverdigheid, sy geregtigheid, sy uitnemendheid, sy genade, sy liefde, sy goedheid, sy heerlikheid in die wêreld gaan uitleef. En dit vra dat ons hom meer en meer leer ken. Want ja, dit is ons nie van nature nie. Ons is nie van nature mense wat God se heerlikheid in die wêreld kan gaan wys nie. Van nature doen ek en jy dinge wat God se naam deur die modder sleep. Maar soos wat ek die Here Jesus toelaat om my lewe te verander, sodat ek meer en meer soos hy word, sodat sy geregtigheid my geregtigheid word, sodat sy omgee my omgee word, dat sy heiligheid my heiligheid word, sy integriteit word my integriteit, sy liefde word my liefde, dan begin ek sy heerlikheid in die wêreld uitdra. Wat is die belangrikste van alles? Die hele wêreld moet God ken, sy glorie ken. En dit is dan God se plan met drie dele. God se plan, hy roep mense. Hy roep mense om aan hom te behoort. Hy roep vir jou en my om werklik aan hom te behoort. Sy spesiale eiendom wat spesiaal leef vir sy glorie. Nommer 2, hy maak ons allemaal wat in hom glo. Werkelijk een, so dat die wereld ons eenheid kan sien en werkelijk kan glo dat Jesus die Seun van God is, wat gekom het om ons te verlos. En nummer 3 stuur hy ons in die wereld in, soos wat die Vader hom gestuur het, om vir die wereld te wys wie hierdie wonderlike Vader van hom is. So stuur hy ons om te leef in die wereld en om toe te laat om die wereld deur ons aan te raak. Kom ons bid. Ons wonderlike, almagtige Here Jesus, dankie dat U vir ons gebid het. Dankie dat toe U daai kans gehad het om met U Vader te praat, het U nie maar net gepraat oor die goetertjies tussen U en hom nie. Maar U het werklik
'n hart vir ons wat aan U behoort. U het vir ons gebid en ons hoor U so vir ons bid. Ons hoor U bid, as U bid, bewaar ons van die bose, bewaar hulle van die bose. Ons hoor U as U vir ons bid dat U dat die Vader ons aan U sal toewy, dat ons werklik een met U en werklik een met mekaar sal wees. En Here Jesus, ons sien U heerlikheid. Jy's in hierdie tyd van die kruis en die opstanding en alles het ons nie weet op 'n grootse manier U heerlikheid beleef. En wil U net elke dag U heerlikheid ons laat oorspoel nie, sodat ons hoe langer hoe meer U beeld vir hierdie wêreld vertoon. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Is die diakens reg vir offergawes of gaan ons net by die deur opneem? Ekskuus. Ek het ons nou nie voor die tyd gepraat. Ons neem net by die deur op. Is ek reg? Reg, ons neem ons hierso op. OK. Reg, daar's dan nou geleentheid vir offergawes. Ons hier liedjie opsit asseblief. Ons gaan afsluit goddelike liefde bande bind in Jesus mense saam. Hy bind uit alle wêreldlande verlostes in sy naam. Een in gees, geloof en doop, een in keuse, liefde, hoop. Kom ons vier so, kom ons besing so hierdie eenheid wat ons het met ons liefdevolle Vader, Seun en Heilige Gees en die lief eenheid wat ons met mekaar het. En ons gaan leef dit uit in die wêreld daar buite. Lied 523 vers 1 tot 4.
gaan in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.